Romeine 12 vers 17 sê dat ons nie kwaad met kwaad moet vergeld nie en goedgesind teenoor alle mense moet wees. Romeine 12 vers 18 volg dit op deur te sê dat gelowiges uit dankbaarheid vir wat Christus vir hulle gedoen het, so ver moontlik in vrede met alle mense moet leef. Baie van die stryd en beklei tussen mense gaan oor onsself, ons eie eer, ons ego wat seer gekry het. Ons voel verneder en is kwaad oor wat ander aan ons doen en vir ons sê, en dan word ons soos hulle wat nie glo nie. Ons wil die een wat ons kwaad aandoen terugkry. Dit stel aan my die vraag, wat is vir my die belangrikste? Dit wat Christus vir my aan die kruis gedoen het, of dit wat vyandige mense vandag aan my doen? Gaan dit vir my oor myself en my eie eer, of gaan dit vir my oor Christus se eer en wat hy vir my gedoen het? Jesaja 9 vers 5 juig oor die vredevors wat kom. En as Christus gebore word, dan juig die engele volgens Lukas 2 vers 13 tot 14 oor Christus wat gebore is en vrede bring vir hulle wat in hom glo. Efesiërs 2 vers 14 sê dan dat Christus ons vrede is. Hy het die vyandskap tussen verskillende volke en mense afgebreek. As ons Christus as ons Here volg, moet ons soos hy, so ver moontlik, met alle mense in vrede lewe. Onthou, ek kan nie in vrede met kwaadwillige en vyandige mense leef as ek soos hulle word nie. Ek volg Christus en moet soos hy lewe. As jy dink oor die voorbeeld van Christus en wat hy vir jou gedoen het, hoe volg jy hom as ander kwaad aan jou doen? Wat dink jy, sê dit oor jou verhouding met Christus as jy in vrede leef met mense wat jou kwaad aandoen?